Baie welkom by nog 'n episode van Die Man Sonder Sy Toga. En dan is dit my voorreg om vir Dominee Attie hier by ons te verwelkom. Dominee Attie, dankie dat Dominee so bietjie met ons kom gesels, dat ons Dominee so bietjie leer ken. En ons kan sommer wegspring. Ek weet Dominee is 'n avontuurlustige man. Dominee pak graag die lewe by die horings. So wat is van Dominee se stokperdjies? Iets wat Dominee graag doen in die vrye tyd wat Dominee sal aanpak? Weet jy, Dianlo, in die ouse vrye tyd moet jy soveel as moontlik daai uit kry en soveel as moontlik jou kop 'n bietjie skoon maak. So ons ry motorfiets. Ek en my vrou ry motorfiets en dit maak dat 'n ou met 'n uur of twee op die motorfiets voel asof jy 'n bietjie langer tyd ontspan het. Ag nee, dit klink wonderlik. En is daar spesifieke roetes, spesifieke plekke wat Dominee hulle spesifiek van hou om te ry, of is dit maar hier rondom Pretoria, of waar ry Dominee hulle graag as Dominee nou kan kies? Ons ry maar rondom Pretoria, maar ons is deel van die kerk se motorfietsgroep. Ons was nou al in Natal gewees en in Oos-Transvaal, en ons gaan hierdie jaar in 2022 gaan ons af Sint Francis Baai toe. Om die waarheid te sê, baie binnekort, teen die tyd as hierdie goeders uitgesaai word of beskikbaar is, is ons seker op die motorfiets toe. Ag, dit klink hier. En ons was in Mei maand, het 'n groep uit die kerk uit, het die Visrivier gaan stap, en ek en my vrou het met die motorfiets opgery Visrivier toe. So, dit klink baie lekker. Hopelik kan ek dalk iewers 'n bietjie saam met Dominee hulle gaan. En dan nou, 'n mens kan seker nou nie vir 'n predikant altyd vra wat sy gunsteling boek in die Bybel is nie, want hy moet seker lief wees vir die hele skrif. Maar as Dominee nou kan kies, wat sal Dominee nou sê is Dominee se gunsteling boek in die Bybel? Ek het dan my Ou Testament en 'n Nuwe Testament gunsteling. So in die Ou Testament, ja, is baie moeilik, maar ek sal psalms sal ek vat. En as die ou moet sê, gee my een psalm, dan sê ek psalm 139. En in die Nuwe Testament sal ek sê Romeine, en as ek net een hoofstuk kan kry, Romeine 8. Wonderlik, ok. En ek moet daarom vir predikante vra. Ek weet Dominee is daarom stiptelik en gewoonlik op tyd, maar daar moes seker al iets gebeur het dat Dominee laat was vir 'n begrafnis of 'n huwelik of kerk of verslaap het of 'n wekker. Dit is seker deel van om mens te wees as predikant. So het Dominee so 'n staaltjie wat Dominee kan vertel van dalk laat wees of in die verleentheid wees met so iets? Laat wees en in 'n verleentheid, ja. My eerste gemeente het ons op 'n stadium getrek, en ek het toe huisvesting gekry op 'n plaas wat omtrent so 30 km van die geloftefeesaal was wat ons daardie tyd gebruik het. En ek het 'n perd gekoop, en hy het pas die naweek daar aangekom. Ek het hom nog nie gery nie, ons het hom die naweek gaan haal. In die ry het ek 'n ou diesel Mercedes kar gehad, en dit was seker herfs. Die eerste koue het gemaak dat die batterye in die dieselkar nie lekker saamgewerk het nie. Ek het nie my kar aan die gang gekry nie, probeer hom aan die brand te stoot. Ek was alleenig ongetroud, jy stoot nie 'n diesel Mercedes aan die brand nie. Het werk nie. Maar daar was genoeg tyd gewees, en toe besluit ek nie, want ek het mos 'n perd. En toe gaan vang ek die perd, en sal die perd op en begin die 30 km met die perd kerk toe ry. Ek was sarm al 'n goeie paar kilometer van die huis af weg. Toe sien ek net so 'n stofwolk wat so groter word, en dis toe nou van die mense van die gemeente wat my kom soek het. Maar hulle het verskriklik vinnig gery, en ek sien net so vinnig iemand wys so daar. En die kar gaan daai deur ander kant, en toe hulle nou terugkom, toe sê hulle nie, hulle het nie gedink dit kan moontlik wees nie. Maar die een oom sê, daar's die dominee. En die ander een sê, nee, dit kan nie wees nie. Nou ja, toe was ek nou uit die aard van die saak baie laat. Ek weet nie, die gemeente, ek was gewoonlik 'n halfuur voor die tyd daar, en hulle het nou eers 10 minute of 5 minute voor die tyd na my kom soek. Intussen het die gemeente maar gesing, en teen die tyd wat ons toe nou daar kom, die perd, ons was gelukkig by 'n plek wat ons die perd in 'n kraal kon sit teen die pad. En wat ons by die kerk kom, toe is daai gemeente se keel droog gesing. Toe het hulle net gou tee gedrink en toe begin die diens daarom. Nee, want dit klink my Dominee is ons een voor met die petrolprys en so. Dominee daarom al 'n plan vir ons. Dominee, baie dankie. Ja, ek het nog steeds my saal en my tome, kort net weer 'n perd. Ons moet net, dalk is dit 'n nuwe, een van die dae ry ons nie saam motorfietsie, maar ons ry dalk saam perd, klink dit vir my. Dominee, baie dankie vir die lekker saamgesels hier op een van ons episodes van Die Man Sonder Sy Toga. Ons waardeer dit, en alle seën en sterkte vir Dominee in die bediening. Baie dankie, Dianlo, waardeer dit.